Voel jy dit daar moet 'n spark wees? Voel jy iets aan 'n koneksie? Voel dit vir jou dit kan later gebeur? Verkies jy eers 'n vriendskap? As ek verkies, sou dit hoef nie onmiddellik te wees nie, maar aan die begin rond, kan ek amper sê. Nie binne die volgende, in begin van 'n maand of Ja, so iets. Ja. Die alleen gesprek met Marcia het vir my baie gehelp. Ja, nee, ek was tevrede met haar eerlikheid, so en nou weet ek ook waar ons staan, so. Is daar iets waaroor jy onseker is? Wel, dit hang af eintlik wat jy dink. Daar's niks verkeerd om stil te wees en rustig te wees nie. Ek ken jou nog nie regtig goed genoeg om daai persoonlikheid, die groot prentjie te sien, so ek is nuuskierig om te sien So jy wat sal daar ook is. tyd gee. Kan ek dan sê is nog oop vir dit. Dis nie Ja, dis nie dat daar dadelik iets groots is nie, maar mens is ook nie toe. Ja, ek weet dit is moeilik om te Jy is nie heeltemal toe vir dit nie. Ja. Ja, ons albei aanvaar. Ons is miskien nie heeltemal onsself op hierdie stadium nie, want dit is nie die gemaklikste situasie altyd nie. Maar sy het ook kan laat verstaan dat al is daar nou miskien nou onmiddellik iets nie, is daar die moontlikheid dat daar iets kan wees. Klink so asof jy As hy my kies, dan sal dit vir my lekker wees om lange tyd saam met hom te spandeer en dit van daar af te vat. Hoe gaan mens nou weet as jy nie probeer nie? En jy wil tog nie spyt wees vir 'n geleentheid wat jy gemis het nie. Maar ek weet nou, ek voel bietjie jy neig in elk geval meer na Marcia toe. En ek Lyk dit so? Ja. Maar sien, ek probeer julle ook so ver ek kan Nee, ek weet, ek kan dink is moeilik. dieselfde hanteer. Ek wil regtig nie. Nee. Ja. Wens dit was anders. Ja, mense wil heeltyd aan Marcia vat en heeltyd voel ek, jy dink ek byt. Sorry. Die alleentyd met Renet was bietjie anders. Sy was bietjie meer oop, sou ek sê, in hoe sy voel. My vriende het almal regtig geniet en hulle sê jy's 'n baie mens. Dis geen nie. Maar dit hang nie van hulle af nie. Op die einde nie. I wish. Ja, ek dink ons het bietjie meer connect. Ek weet nie of dit net in my kop is nie, maar ja, ek kruip 'n bietjie dieper in my hart. Elke keer as ek meer tyd saam met hom spandeer. Jy soek 'n lewensmaat. Dis maar ongelukkig so. In die Nee, volgende is so. helfte van my lewe. 3/4 gaan 110 word, ek sê jou maar net hoor. Is dit? Jy dra dit baie goed sover. My lewe moet maar vroeg begin, dis hoekom. Ek wou nou sê life begins at 40, wat sê hulle? So ek moet nog kom. My lewe het nog nie begin nie. Ten minste kan ek jou 'n paar goed leer. Ja. Ja, wel. Om op te som is dit seker, die een het gesê sy hou van my en die ander een het gesê sy doen ook, maar dis nie sy wil dit tyd gee.